dag en baie welkom by die mosaïek oordenkings. Ons is besig om as 'n gemeente saam te kyk na gewoontes wat ons in ons lewe kan inbou en ontdek en in groei wat vir ons lewe kan gee. En die week staan ons stil by die tema beoefen die teenwoordigheid van mense. Ons lees Paulus se woorde in Filippense 2. Daarom as daar enige troos in Christus is, enige aanmoediging uit die liefde Enige gemeenskap deur die gees, enige toegeneentheid en ontferming, maak dan my blydskap volkome deur eensgesind te wees. Een in liefde, een van gees, een in strewe. Moenie iets uitselfsig of eydelheid doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Jy lê moenie elkeen na sy eie belange omsien nie maar ook na die van ander. Hierdie woorde van Paulus nooi ons na 'n plek waar ons bietjie dink oor ons interaksies met die mense wat die verskillende sfere van ons lewe met ons deel. En hoe meer ek daar daarmee gesit het en daaroor nagedink het, het ek elke keer myself gekry dat ek stil staan by die woord ander. Wie is die ander in my lewe? En ek onthou Jesus se woorde wat sê jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar in lê le die lewe om jou naaste lief te hê. Wie's die naaste? Wie's die ander? Vir sommige van ons is dit die mense wat ons die naaste aan ons lewe het en waarmee ons ons lewe deel. Ons familie, ons vriende, Um, ons kollegas. Maar soms is die ander, die mense wat toevallig oor ons pad gestuur word, waar ons baie krys, mense met nood of behoeftes, wat vir ons in daardie oomblikke en daardie oomlik van tyd wat aan ons gegee is, teenwoordig kan wees vir hulle nood of behoefte of pyn. Sit so die vraag Wies stier die Here op die oomblik jou pad langs. Wie es dit wat op die oomblik jou lewenspad kruis en jy besef dis dalk nie 'n vriendskap vir wat gaan blom vir 'n 'n tyd in jou lewe nie, maar dit is wel nogal 'n belangrike ontmoeting wat plaasvind. Dalk het jy 'n behoefte of nood. Dalk het hierdie persoon 'n behoefte op nood. En Paulus nooi ons om te sê, moenie jouself hoër ag en daardie daardie ontmoeting of kruising, toevallige kruising nie. Wees eerder dienwaardig. En dienwaardig te wees beteken om onsaafsigtig net daar te kan wees, daar te wees. Baie van ons leef met die gevoel dat ek nie die probleem wat die ander mense by my by my sit of waarvan ek hoor of waarmee ek gekonfronteer is kan oplos nie. Wat moet ek doen? Hoe kan ek hoe kan ek dit verander? En dan is ons op 'n moeilike plek want ons besef ons is eintlik hopeloos. Niks wat ons sê of doen of gee gaan hierdie persoon se omstandighede kan regmaak nie. Maar daar is een ding wat ons kan doen en ons kan dit goed doen is om teenwoordig te wees en iets van ons lewe oop te maak vir daardie mense. Jesus was teenwoordig vir die honger van die skare. En hy kon vir hulle kos gee. Hy kon hulle voed fisies, emosioneel, geestelik. Hy was teenwoordig vir die lyding en die pyn van soveel mense dat hy genesing gebring het. Emosioneel, fisies of geestelik. Wie is op 'n oomlik op jou pad te valig. En is jy dalk op 'n plek waar jy hierdie oomlik kan mis omdat jy te veel dink oor hoe jy dit gaan moet regmaak. Is nie uitnodig nie dalk eerder om net teenwoordig te wees daarvoor nie. Dat die regmaak lê in dat ek luister. Dat ek Dit's van my eie storie deel wat miskien vereenselwig of overlap of deel in hierdie persoon se pyn of omstandighede. As jy bang is om te gee of daar te wees, moenie dit gee of daar wees nie. As jy dit doen vanuit 'n vrees, ek moet iets doen en as ek dit nie gaan regkry nie en moet dit eerder nie doen nie. Jesus se teenwoordigheid kan ek met twee woorde be beskryf dalk innige nege voel. Dis hoe ons kan teenwoordig wees vir die ander wat oor ons pad kom. Iemand wat nou deur 'n egskeiding gaan. Iemand wat honger is, kom klop aan my venster terwyl ek by die roodpot staan. Iemand wat 'n kind verloor het iemand wat gekonfronteer is met 'n groot uitdaging wat hulle hele lewe op sy kop gaan keer jy's gekies om vir hierdie oomblike in tyd op die pad van hierdie persoon hierdie ander se lewe te wees god het dit gekies hy wil en hy kan jou gebruik En die eerste tree is vir jou om net met innige meegevoel teenoordig te wees vir daardie medemens. Kom ons bid saam. Here help ons om u hart van meegevoel te ondadig te leer ken. Dankie vir die innige meegevoel, die teenoordeigheid wat u het vir ons elkeen se lewe en storie. En dankie dat ons dit kan gee, ons lewe kan gee, daardie lewe kan gee om met ander ook te deel wat oor ons pad langs kom. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.